Ek het nou Cyril Ramaphosa se announcement gesit en kyk. En waarop dit basies neerkom, dis 'n uittrapsessie. 'n Uittrapsessie vir mense wat blykbaar die situasie tussen Suid-Afrika en Amerika moeilik maak. Met ander woorde, hy het 'n Solidariteit, Agri SA, TLU SA, AfriForum en die mense wat nou in Amerika gaan praat met die Amerikaners, uitgetrap om met hulle valse inligting vir hulle gee. Dit is die hoofpunt. Hy het nou ander goeters ook gesê wat hy nou gesê het. Hy bedank die mense wat nou gekom het vir die G20 en dat die G20 so populêr was en suksesvol was en hoe baie van die mense gesê het, "Ooh, jene, dit was nou 'n great G20 beraad gewees." Maar dan kom ons by die punt wat hy eintlik wou oorbring. Die uittrapsessie. En ek dink dit is meer op Solidariteit en AfriForum gemik. Want hy het reguit gesê dit is as gevolg van mense wat gegaan het Amerika toe en vir die Amerikaners valse inligting gee wat Suid-Afrika in die situasie sit wat hulle sit. En vir daar wil ek graag vir meneer Ramaphosa, ons president, sê, absoluut snert. Bull crap. Dit is nonsens. En net om vir jou te bewys, die presombudsman moes nou 'n paar van die koerante alreeds aanspreek daaroor omdat hulle dieselfde ding gesê het wat jy nou sê. Met ander woorde, jy praat absolute loutere snert. En die presombudsman en ek weet nie wie nie, behoort jou aan te spreek omdat jy nou snert praat. Watse Suid-Afrikaanse organisasie of mense het oorgegaan en vir die Amerikaners valse inligting gaan gee? Watse valse inligting? Van waar is hierdie valse inligting wat hulle gegee het? Want die presombudsman het juis vir die media huise gesê daar buite. News24 is een van hulle en Daily Maverick is een van hulle en 'n paar ander, dat hulle moet vra om verskoning. So nou wil ek weet, watse valse inligting het hulle dan nou gaan staan en verskaf? So ja, dis eintlik waar die hele ding gegaan het. So ja, julle kan nou maar die hele ding gaan kyk as julle nou regtig wil, maar dit is eintlik die belangrikste deel van hierdie hele gesprekkie gewees. Die res kon hy net so wel maar 'n e-mail gestuur het en is nie regtig van belang nie. So eintlik was dit 'n uittrapsessie vir Solidariteit en AfriForum. Dis dit.